Kom jy by hierdie skermpie uit, né? Dan kan jy na al jou kamers, dis jou kategorie en hier is jou kamer wat vas is aan die kategorie. So sien jy as ek die plus druk, dan maak hy die kamers oop wat vas is aan die kategorie. Ja, ja, ja. Ag. Moenie doen wat ek doen nie, moenie op hom klik nie en vat hy jou in die kategorie in. Jy moet die plusie klik. Kyk, so daar is al my kamers oop. Dan kan ek sê show rates. Daar is die rates wat jylle tans in het vir elke kamer. Sien jy? Ja. As ek het afklik, as ek het opklik, vir rack rate, dis wat jylle nou tans in het. Hier is ook een foutie, sien ek. Sien jy hier so? Jylle child policy vraag jylle nul hier by die tweede kind. So jylle vraag vir die babiekie wat jylle policy is, 335, en daar vraag jylle 0. Sien jy daar? Ja, ek sien. Okay. Daar is ook een probleem, al twee kinders blijf verniet. Goed, so jy het van die 1 januari afgegenereid, ne? Ja. Jy kan nou 31 december toe gaan, dan kan jy sien, daar is nog rights in. Maar sien jy, daar is een probleem hier. Hulle gee al twee kinders verniet. Hier is het omgeruil. Daar een behoort te ry te en nie die onderste een nie. So daar is probleme. Dan kan ek van, ek wil 1 januari toe gaan. Daar is nulle in. So nou sê ek, op die swart knoppie, rights. Dan sê ek vir my eerste self-catering, vir rack ride, van 1 januari af, ne? Ja. Tot en met, wanneer wil jy genereer? December volgende jaar. Okay, December, einde volgende jaar. Wat is die rate as daar 1 inslaap? In deluxe self-catering. As daar 1 persoon inslaap, is dit 1290. 290. Okay, ja. As daar 2 mense slaap, wat is die totaal? 2080. Okay, as die eerste kind, jylle eerste child rate is free, ne? Ja. Vraag, okay, en as die kind slaap? 350. 350. Ja. Het? Daar is het in. Ok, so hoe kom ek dit so, nie? So, kom het jy nulle? Ek weet nie, miskien het ek, ek dink ek het, erre vooraan gesit vir rande. Nee. Is dit die probleem? Nee, glad nie. Sit glad nie currencies in nie. Ja. Kijk, kom ons doen nog een saam. Dan doen ons deluxe, standard, universal access. Weer van 1 januari, hy onthou vir jou waar jy was. Wat kost het vir een mens? 1290. Okay, twee mense? 2080. Okay, dan die eerste klein kindjie is verniet, en daarna 350. Ja. Het? Daar so sit dit in. Okay, dis reg. Jy sit die rande in nie. Jy kan decimale gebruik, so jy moet nou begin by economie. Self-catering. Okay. So, jy gaan, ek los om in die rights, laat het hier wees, so kan ek dadelijk sien as hy het gedoen het. Kom ons doen hom ook saam. Economy. Wat is die volgende ene? Ja, dis daar nou. Family. Family. Yeah. Okay. 1 tot 31. En hy het net right 1. Hy werk per room per night. Economy self-family. Ja, hy is, is het self-catering, ja, so is 2470. 2470, ek, ja. Spin hy, kyk, daar is hy in, boom. Ok, ja. Dan, as jy hierdie allemaal nou rights in het vir die jaar, in reg het, jy moet nou allemaal kom doen wat toch hoe jy uitstaande is. Ja, ja. Okay, so as jy het wil check weer, dan kom jy 1 januari toe, dan sê jy show rights, en hy wys vir jou waar jy nog die rights in nie.
Okay. So you can see also that today, you may daar begin. Dan gaan jy channel manager toe. Jy kan altyd so gaan seker maak. Julle write wat julle na die channels toe stuur is ook rec write. Ja. Okay. Kom jy hier en sê jy en sê jy bookings.com of Expedia, wat sê een jy ook al eerste wil doen. Okay, en sê jy update availability. Dan kan jy gaan tot by volgende jaar December. Apply, update. Okay, so hy gaan nou dit vir jou sê, want hy kry nie rights nie. Dan gaan jy update rights weer tot en met einde December volgende jaar. Apply, update rights. Okay. So jy moet eers update availability en dan update rights. Ja, en dan doen jy booking.com en Agoda, want jy is met al drie geïntegreerd. Ja, ja. Agoda, booking.com en Expedia. Iris is daai e-mail wat ek jou gestuur het met die HDI support. Jy moet vir hulle julle nuwe rights stuur. Okay. En dan is dit basies is dit dit, maar maak net seker jou rights is hierso in. Okay. Ja. So 1 Januarie gaan jy. En ek maak maar net al die kamers oop, dan kan ek dadelik sien of die rate update. Ja, ja, ek verstaan. Jy sit die rand in nie, jy sit geen currency in nie, jou venue setup het klaar die currency waarteen jy werk. Okay. Dan sê jy show rates. Okay. Dan kan jy nou hier begin en hierdie reg maak. Okay. Dis reg. Alright. Okay, dankie. Ek gaan hierdie vir jou in 'n YouTube folder sit en dan kan jy weer teruggaan dat daar as jy vergeet. Okay, dis reg. Alright. Goed. Okay, dankie, bye. Dankie.